So ons is vandag hier by Ampie. Wat is nou 10 weke later as vorige video, reg? Ja, so daai video is op Facebook vir almal wat wil gaan kyk. Dit is toe ons net hier aangekom het, toe ons begin bespreek het wat gaan ons doen. En by jou huis, soos by elke ander projek, paar goedjies bygekom, paar goedjies, kom ons doen nou maar hierdie, ons is, jy weet, in het, kom ons renovate nou maar net hierdie ook, en verf nou maar net gou-gou daai dingetjie ook. En terwyl ons nou besig is, daai kraan en dan creep die ding en dan kry ons 'n lekker paar goedjies by, reg? Maar as 'n resultaat, spectacular huis, reg? Ja, ek is blown away. Ek dink die mense moet, as ek eendag nie meer lewe nie, gaan hulle my hier moet kom optel, want ek gaan nie weer bou ooit nie en ek gaan ook nie trek nie. Jy gaan my hier kry en dit is hoe dit is. Ek is nou vir die eerste keer gelukkig met hierdie huis na 100 jaar. Ja, jy bly amper 20 jaar hier so, hè? 26. 26 jaar hier so. 26 jaar. En ek dink ons het hom nou teruggebring in sy tyd in wat soos 2025. Die huis voel vir my soos uit 25 uit. Ja, en ek is bly, jy weet, daai dinge wat jy sê wat opkruip. Ons het dit eintlik voor die tyd bespreek en ek het nog vir jou gesê ek dink nie dit gaan gebeur nie. Jy weet, ek wil Ek gaan dit resist. kombuis doen en ek wil badkamers doen, maar jy weet, dan begin jy kyk en dan lyk die ceiling ou, dan moet jy die ceiling doen, dan lyk die muur ou, dan dink jy, jee, maar verf nou, wat kos dit? Dan gaan kyk jy nou wat verf kos en dink jy, ja, okay, kom ons doen dit nou maar. Doen het maar Ja, net, jy weet. gaan aan en Jy weet, 1000 gou rand en 20 dromme. 1000. Ja. Ja, maar dit is hoe dit werk en ek dink maar die manier hoe julle dit benader en hoe ons dit van die begin af beplan het, dink ek mens weet van die begin af ten minste waarvoor jy in is. Jy weet, en ek dink in my kop het ek gebudget vir as hierdie, jy noem dit mos, wat het jy Creep, gesê, scope creep. die goed wat begin opkruip. Ja. So in my kop het ek geweet, okay, wat ook al nou opkruip, gaan ek 'n tipe van 'n begroting eenkant sit om dit te kan doen. Soos byvoorbeeld die plugs was glad nie eers in my kop, want van dit is wit en plastiek en van dit is yster en wit. So dit is soos wat iets gebreek het, het jy dit nou mos nou maar net vervang. En jy weet, nou lyk dit nie mooi met alles wat gedoen is nie en toe vervang ons nou al die plugs ook. So Vinnig 'n 10.000 rand by, né? Ja, maar dit is wat dit is en ek dink vir 10.000 rand vir Kry jy ek baie. dink is 53, 54 plugs gewees en hulle gaan jou weer vir 20 jaar hou. So ek dink op die einde van die jaar het maak seer, maar ek dink in die langtermyn dit, ja, mens beklei definitief bietjie minder met jou vrou as die huis mooi lyk. So dis 'n pluspunt vir 10.000 rand. Julle het gelukkig uitgetrek, so jy en jou vrou het ook daarom nie te erg beklei gedurende die bouproses nie, reg? Ja, ek hoor eers eintlik na die tyd wat mense sê, is jy en jou vrou nog getroud? Sê ek ja, wat ek nie eintlik verstaan wat hulle my vra nie, maar as ek nou terugdink hoe mense stry en jy weet meningsverskilletjies het. Almal en het 'n opinie, jy weet. Almal het 'n opinie, jy het 'n opinie, dan ek 'n opinie, dan die voorman wat ook hier is het 'n opinie, jou vrou het 'n opinie, dan kom jou ma of jou broer hier in en dan hulle ook 'n opinie, verstaan? So dit raak interessant en jy moet 'n call maak op 'n stadium, na wie luister jy, wat is die begroting en wat gaan ons doen? Ek dink dit is maar half Ja, belangrik. want ek sê altyd, dis baie maklik om te renovate as jy op unlimited budget is. Maar vir verskillende redes het mens nie 'n unlimited budget nie. Een, want jy het nie 'n unlimited geld nie, maar twee, dis ook nie slim om noodwendig net hope geld in 'n huis in te gooi wat jy nie gaan kan terugkry nie. En ek dink wat ons hier by jou gedoen het vir die geld wat jy spandeer het, dink ek het ons spectacular change. Die hele huis is basies oor. Ja, en ek dink as mens vat al is dit, kyk, ons het dit vir 'n as 'n begrotingsprojek gedoen. Nie dat dit beteken dit drie rand vyftig is, hier is nog steeds 'n klomp geld wat jy indruk, maar hoe ons dit benader het, dink ek die waarde wat die huis gestyg het, is definitief 'n 100%, waar jy dalk 'n Meer as dubbel sy waarde 50% teruggekry in hierdie Ja, waar ek dink jy 50% omtrent se kostes aangegaan het om 'n 100% se waarde op te bou. So ja, Ek dink ek is ook in so, my ek skik. dink dalk selfs so 120, 140% as ek nou net so vinnig uit my kop uit dink. Ons wil nie in details van die getalle ingaan nie, want dit verander maar vir verskillende areas en so waar mense by die huis sal wees en so aan. Ek wil vinnig met jou gesels oor die ouens wat ons saam gehad het op hierdie projek. Mixement, daai bou en kleur in die badkamers. Yes, daai het vir my spectacular Ek is baie bly ons het daai gekies, want aanvanklik, ek is 'n ou wat voor die tyd prentjies, so as ek 'n grys muur in my kop het wat ek ergens gesien het, dan sê ek half dis wat ek soek. Ja. Jy weet, so as jy nou vir my sê, maar hoorie, kom ons kyk net hoe lyk bone of kom ons kyk hoe lyk ivory, dan my kop sê immediately vir my nee, want ek wil grys hê. Dis bruin, ek hou nie van bruin nie, ek hou Ja, ek hou nie grys. van dit nie. Ja. Maar toe ons nou met hierdie spesifieke grys teel gaan, wat ek baie bly is by the way ons hom gekies het, want hy wys nie eintlik vuil nie omdat hy soveel movement het, maar al is hy nog skoon ook. En daai kleur ook, baie keer is die screedmure baie glad en hierdie een is eintlik 'n buitemuur tekstuur wat ons aan die binnekant gebruik het, want jy kan. So ek hou van daai growwe tekstuur Daai ook earthigheid amper van daai bruin. Ja. En omdat die res van die huis, onthou die dak, die vensterrame, alles is swart. So jy kan ook nou nie noodwendig te swart nie, want dit laat 'n kamer weer kleiner lyk. So ek is bly ons het Maar daai wit en swart aksent teen daai bruin of daai bone kleur, spectacular finish. En dan Concrete Corporation se ouens wat deurgekom het met daai wasbakke vir jou. Ek dink Yes, hoorie. daai pinkerige, ek weet nie wat se official naam van daai wasbak nie. Ons sal dit link hier. Ek dink is apricot. Is dit apricot een of ander ietsie? vrug of iets, maar so pinkerige wasbakkie wat vir my voel soos Elvis se badkamer. Jy weet, soos hierdie rockstar. 'n Rockstar is braaf genoeg om 'n pink wasbakkie in te sit, jy weet. Onthou, as jy 'n sterk persoonlikheid het Ja, ja. en jy weet wie jy is, dan sit jy vir jou Dan by is die jy klein en pink. ingangsportaal waar die mense inkom om te piepie. Sit jy 'n pink wasbak neer. Ja. En 'n pink spieël saam met dit en 'n goue kraan. En dan het ons daai lekker swart trap net langs dit, net om te sê nee, ons is nog steeds rockstars, ons is nog steeds. Ja, en die gitaar amps wat strategies op plekke staan met my eerste gitaar wat ook in die ingangsportaal is. En jy weet, as mens, ek dink in die kunste, jy weet, dis ook hoekom ek daai tipe van pink ook gekies het. Dit wys bietjie jou sagter kant, noem dit so, en dit bring eintlik maar jou kunskant ook uit. Ja. Verstaan? So dit wys net bietjie daar is iets diepers as die groot back golf speler ampie. Ja. Jy weet. Ek love it, daai die niks reg deur in die hoofslaapkamer van die huis, daai massive wit wasbak wat 'n blok konkreet is. Yes, hoorie, ek weet nie hoe ek vir Lumar hulle van Concrete Corporation gaan dankie sê nie, want jy weet, hulle het met groot dit al het ek, jy weet, baie kostes ook in terme van dit aangegaan. Daar's custom goed wat hulle vir my gemald het en spesifiek Wat jy soos wat amper nie kan koop nie. Jy weet, jy kan amper nie die geld spandeer om regtig daai spesifieke ding te dit koop gaan dit nie Hulle het justify om daai mal te, want jy moet vir die mal betaal, dan moet jy vir die styl betaal wat jy nou soek en al daai Maar en daai proper goed. custom ding wat die ouens vir jou gebou het. Ja, so ek dink dit so ek is baie dankbaar daarvoor en die LED spieëls, hulle goed, ek is 'n groot ondersteuner van hulle werk al voordat ek by jou betrokke geraak het en by julle eerste open house. Dis waar ek jou ook ontmoet het. Jy weet waar jy, ek dink jy het my en Victor Matfield, Brendan Piper was daar ergens Van by die een van manne julle was daar. Ja, by van die julle huise, huise. yes. Dis waar ek jou ontmoet het, dis waar ek Concrete Corporation se goed gesien het en dis hoe ek besluit het maar ek wil met jou in kontak kom. En met hulle saamwerk op daai En saamwerk met ja. hulle en toe het ons die mix mense ook betrokke gekry. En die mix en die ek het al 'n paar keer hulle probeer by mekaar uitbring, want daai mix sement op die mure saam met Concrete Corporation se wasbakke en goed. Dit werk net vir my. Ons moet nog bietjie met die ouens van Blue Tide ook gesels oor daai goud, want daai goue krane en hulle swart krane werk spectacular ook saam met daai. So ek dink ek sal daai liefdesdriehoek bietjie aan werk om matchmaker te speel om daai drie companies van mekaar uit te kry. Ek is mal oor Blue Tide, Praat want julle ouens bietjie met mekaar hier. Die ding is, Blue Tide is nie jou duurste nie, dis ook nie jou goedkoopste nie, dis half 'n gemiddelde ene, maar hy lyk duur. En dis vir my die mooiste shape krane wat jy daar buite kry. Jy kan vir my gesê het, gaan kies vir jou enige kraan. Ek sal 10 teen presies Nog daai steeds kraan daai ene gekies het. gekies So, het, ja. ja, en hulle diens, toe ons het mos 'n paar gekoop en toe het ons gedink een van die warm water, die mixers se krane is geblok. En hulle het dadelik die volgende dag een van hulle tegnikuste uitgestuur. Dit was toe nie 'n blok nie, dit was toe in een van die pype 'n stuk konkreet wat daar vasgesit het. Ou boumateriaal. Van die ou boumateriaal. So dit was glad nie eers 'n fout op die produk Maar nie. hulle het En uitgekom en het gesorg. Uitgekom, my nie 'n sent gevra nie, want hulle het vir my gesê die dag toe ek vir hulle vra, stuur vir my die faktuur, wat ook al wat ek moet betaal. Toe sê hulle is deel van hulle diens, hulle wil goeie diens hê en hulle wil die mark in Suid-Afrika oorvat. So Wel, hulle is hulle sterk op diens is pad goed. soontoe, hè. Ja. Kom ons praat vinnig oor die Oor die ander goeders as die badkamers. Die buitekant, hierdie huis het daai ligbruin baksteen. Ek dink dit kan vir almal wys, in Pretoria Oos het ons miljoene van hierdie huis. As ek nie miljoene nie, maar baie. Ja nee, hier het 'n ou deur gekom hier met sy seuns in die 80er jare en hulle het klomp bakstene gebou vir al die huise en ek hou daarvan om swart te trim saam met dit en ons was bietjie skrikkerig aan die begin, maar hierdie swart trim op hierdie bruin baksteen werk vir my net so goed. Dit nee, dis ongelooflik. Trim. Ek het dit gesien in Tribeca in New York. Het hulle baie van hierdie ou baksteen gebou en dit lyk altyd vir my so goed as hierdie swart trim met dit. En dan die kombuis. Kombuis het ons teruggebring in die 2000s en 2025 in deur daai houte steen, daai reeded glas in te sit, kwartstops op te sit. Soos met elke goeie projek het ons 'n lekker groot krisis gehad halfpad deur. Ja, by die oond. Ek was op 'n jagtrip die dag. Nee, die tops. O, die Ek was tops. op 'n jagtrip. Okay. Ja, mens moet praat oor die probleme wat op ons projekkie. Jy moet sê, jy weet daar was hierdie issue en wat gebeur het, dis op die sample is dit 'n stukkie van die top wat meer wit is, maar dit is eintlik 'n ding met 'n aar in. En net so klein merkie van die aar. En ons dog toe dit is die wit waarvan ons hou. En ons eindig toe nou op met nie die, toe hulle die dag kom en stol, ek stuur die order deur, sê dit is hierdie tipe en die dag toe hulle install, toe bel hy my toe sê hierdie is glad nie wat ons oor gepraat het nie. Ja, ek was want op 'n jagtrip amper uit sy uit en ek onthou ek sê vir jou, moenie worry nie, ons sort dit. En ek praat toe met Quentin van Visikon, Kwart, en hy het wat 2-3 dae later uitgekry, nuus ingesit, gesorg, probleem opgelos. Ek en hy het 'n kant deal gemaak, ek gaan daai tops by 'n ander huis van my insit om dit te maak werk, maar ek dink toe het ons nou met daai wit tops uitgekom en soos elke goeie bouprojek het ons toe nou 'n krisis net skraps gemis. So, ja, maar dit is ongelooflik. Ek sê jou nou, al was ek 'n multimiljonair, sal ek nog steeds hierdie spesifieke kombuis net gerenoveer het en nie alles uitgegooi het, want ek hou nie van die nuwe styl van kaste nie. Dis 10 maal duurder. Ons het aanvanklik mos 'n quote gekry wat ons gekyk het wat dit is en ons het besluit nee, kom ons doen dit oor, ons verander die steen nie uit. En ek is bly. Die braas, die braas handeltjies. Weer eens, mens kry nuwe handeltjies, maar hulle is nie solid braas meer nie. So net om afgewerk en ja, maar is net tradisioneel, modern, maar het nog steeds met die gevoel van ek het nog steeds my bietjie memories van my ou huis vir die laaste 26 jaar. Ek is half daai tipe mens wat ek is ook 'n hoorder, jy weet. My hele garage is vol CD's wat ek kry dit nie oor my hart om die goed weg te gooi nie. Daar lê seker 6-7,000 CD's in my garage to look and listen and music. Het iemand nog 'n CD player? Ampie stuur vir jou CD. Het julle? Laat weet ons in die comments, Ampie stuur vir jou CD. Ja, kom haal. Ek gaan nie stuur nie, kom haal. Jy moet kom haal. Jy kan in fact jy kan 'n boks kom haal, maar jy weet ek en my vrou baie keer sê sy wanneer gaan jy hierdie CD's hier uitvat en ek is nog net nie so, ek is bietjie van 'n emosionele of 'n wat noem mens dit? Of jy hou vas aan goed. Ja, ek hou bietjie vas aan goed en maar dis goed. En ek sal dit kombuis gedoen, reg? Ek sal dit weer doen. Dieselfde kombuis. Hy het net modern gemaak. Hy het net 'n facelift gekry en hy het dis mooier as wat ek gedink het hy gaan uitkom, maar daai teeltjie by. En die ander probleem wat ons ook gehad het, onthou jy, ek het gevra dat ons die oond moet skuif en toe ons daai stukkie dan so die oond te ver uitgesteek het. Maar dit was 'n great ding wat ons nie mooi deurdink het of gemeet het nie, want ek wou nog altyd 'n gasoond gehad het. En ek is bly dat ek daai ding kon. Ek is bly ek kon hom weggooi. Ek is baie bly. So is dit een goed wat jy maklik kon laat gaan? Ja, daai ding kon ek. Ja, want daai is baie swaar op krag ook. So ja, ek is baie bly hy is uit die huis uit. Load shedding effek en so nie. Laaste ding Ampie, kom ons gaan deur dit. Wat is dit? 8 weke? Net so oor die R400,000 roughly. Ek het nog nie 100% die som gedoen nie, want ek is dalk beter so. So ja. Ek dink ons is soos by 4, tussen 4 en 500. Tussen 4 en 500, ja. Ek dink dit wat jy gekry het, 4 badkamers, nuwe kombuis, nuwe teëls, volgeverfde huis, alles is nuut, nuwe ligte. Gedoen, nuwe ligte. Ja, vol nuwe huis gedoen. Amper R500 000. Nee, ek wil 500, goeie deal. Ek wil vir Big Pond baie dankie sê, want ek weet nie hoe ek weet hoe ek op jou afgekom het, maar ek is baie bly dat ek weet jy weet so dat ek op julle, want ek volg julle al 'n geruime tyd, en daai tyd toe hulle daai flipping Vegas al gedoen het, het ek het dit elke keer as daai episode opkom, dan kyk ek daai goed, want dit intrigue my. Ek is mal oor om te sien hoe mense huise oordoen. En ja, dit het my verwagtinge oortref met myle, en jou span se afwerking, die manier hoe hulle noem dit mos nou cutting, het ek geleer hier tussendeur. Verf, ja. Net van die een teel na die muur en na die dak toe, hoe perfek hulle goed doen en hoe minimaal, daar gaan altyd 'n flaw of twee Is wees. hoe ek so flippend moeilik is. Ja, jy is baie moeilik. Jy is moeilik. Jy is moeilik. Kyk, ek is ook nie jou maklikste ou nie, maar ek moet sê hulle het regtig goed gewerk. Is regtig 'n oulike span mense wat jy het. So jy kan trots voel, en wil vir Big Pond baie dankie sê dat julle Dankie dat tyd ons en hier die was. Ons moeite gaan nog 'n gedoen bietjie het om my te golfie help. inwerk en nie En ons nou moet nog nie. 'n housewarming En 'n housewarming, ons gaan 'n lekker ook doen. groot housewarming hou. Dan sal ons die braai ook miskien bietjie afneem en so. O, jy moet eers die braai vir my bou, maar dan kan 'n ons nuwe braai bou. Ek gaan vir jou gasbraai. So die bou. housewarming kom as die braaier gebou As die is. braaier gebou is. So. Ja. Dankie. Dankie. Sy. Waardeer dit.